Goeienaand aan julle almal. Lekker om verder saam met julle te reis rondom ons groot tema 70x7. En dit gaan oor ons tema lewe in vrede deur ander en jouself te vergewe. Twee weke gelede het ons stilgestaan by die tema onvergifnis gee jou oor aan die martelare. En dit kom uit Matteus hoofstuk 18. En ons het daar baie duidelik gesien en is eintlik skokkend op 'n mens se gees dat wanneer ons nie vergewe nie, kan daar en is daar besliste liggaamlike, geestelike, emosionele gevolge. En dit is die martelare, dis die folteraars wat die Here God ons oorgee en die skokkende is dat God dit doen. Hy doen dit. Ons kry swaar in ons liggaam, siel en gees weens die feit dat ons nie vergewe nie en God initieer dit en laat dit toe in ons lewens. En dis die skokkende. Vandag gaan ons verder op ons reis rondom vergifnis. En die belangrike element wat ons vandag by gaan stilstaan, is wat ons tema sê, daar's 5 vereistes vir blywende vergifnis. 5 vereistes vir blywende vergifnis. En dit moet hier in jou agterkop bly, want soos wat ons aangaan met die reeks, wat ons gaan kyk na hoe om ander te vergewe, hoe dat God vergewe, en hoe dat ek myself kan vergewe, is hierdie 5 vereistes baie belangrik en staan uiteindelik soos 5 pilare onder die hele proses van vergifnis. 5 baie belangrike dinge. En die teksgedeelte wat ons weer gaan gebruik kom weer uit Matteus hoofstuk 18 uit. En ek wil hier heel in die begin sê, ek bepaal my grootliks by die New King James Version en die Nuwe Lewende Vertaling. En ek het ook my huiswerk gaan doen en na die Griekse teks gekyk. En so hier en daar sal ek prominent en pertinent vir julle sê wat in die New King James Version staan as 'n vertaling van die Griekse teks. So dis baie belangrik dat ons dit vandag sal weet, want dit is so belangrik dat ons diepte sal kry en tot 'n beter begrip sal kom van dit wat die Here Jesus hier vir ons wil leer. So ons gaan vandag kyk na 5 vereistes vir blywende vergifnis. Ek dink ons het almal vergifnisverhale, vergifnisstories, en ons kan almal hierdie 5 beginsels baie gemaklik herlei terug na incident of gebeure rondom vergifnis of 'n verwonding wat ek in my lewe ervaar en beleef het, en ons kan dit terug herlei soontoe. Ons kan dit daarvan toepassing gaan maak, en ek wil jou vra om dit te doen. Ek wil jou vra om jou kinders te help en jou tieners te help om dit te doen. En dan daarvan af gaan ons aanbeweeg in ons oor 2 weke van nou af van hoe vergewe ek ander mense. Die 5 vereistes, die nommer 1 vereiste, die eerste ene, kry ons in Matteus 18 vers 35. Soos sal my hemelse Vader ook met julle maak, as julle weier om julle medegelowiges van harte te vergewe. Hierdie woordjie om van harte te vergewe beteken dat ons harte moet oopmaak vir die proses van vergifnis. En dis 'n begrip wat die Bybel ken. Openbaring 3 vers 20 sê die Jesus, kyk, ek staan by die deur en ek klop, waar daai deur eintlik 'n metafoor is van 'n mens se hart. So ek en jy het die vermoë om ons harte, wat versinnebeelding is van ons sielsdimensie, en ek wil ook sê ons geesdimensie, ons het die vermoë om ons harte geslote te hou, of ons het die vermoë om ons harte oop te maak. En dis 'n vermoë wat die Hemelse Vader ons gegee het. So wanneer ons begin met die 5 vereistes van blywende vergifnis, dan beteken dit dat ons moet 'n ingesteldheid hê van om ons harte oop te maak, juis teenoor daai persoon wat die verwonding in ons harte veroorsaak het. En dit is wat dit moeilik maak. En daarom is die proses van vergifnis nie 'n gemaklike of 'n eenvoudige proses nie, maar dit is 'n proses wat regtig gepaard gaan dikwels met die oopmaak van die wonde wat daar in ons harte is, die oopstel van ons gees en ons harte sodat ons dit wel kan doen. Hierdie woordjie van om te sê dat ons van harte moet vergewe, beteken die werkwoord dat 'n bepaalde tyd is, dit gebeur op 'n spesifieke tyd wat ek my hart oopmaak. Ek doen dit, so dis ek wat my hart oopmaak,
en ek doen dit vir jou of aan jou. So die heel eerste vereiste vir hierdie blywende vergifnis is 'n oop hart. Dit moet ons ingesteldheid wees. En dit is so belangrik, die motivering daarachter, die Here Jesus sê, as ons dit nie sou doen nie, as ons nie hierdie vyf vereistes sal toepas nie, dan gaan ons oorgegee word aan die martelare en ons gaan liggaamlik, geestelik en emosioneel, gaan ons regtig swaar kry in ons mens wees. Die tweede belangrike vereiste, kry ons in Matteus 18 vers 27 en vers 33. Daarop het die koning hom innig jammer gekry. Hy het hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. En dan sê hy in vers 33, moes jy nie ook jou medeamptenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie. So die tweede vereiste verblywende vergifnis is dat ek en jy medelee sal betoon aan die persoon wat jy moet vergewe. Dat ons 'n jammer gevoel sal hê teenoor daai persoon wat ons moet vergewe. En dit kry mens dikwels. Baie keer as iemand jou verwond het, dan sal jy by 'n punt in jou lewe kom waar jy sal sê, "Sjoe, ek kry daai persoon so jammer." En dit is die regte plek om by te kom. As jy jou hart oopgestel het en jy kry die persoon jammer, en dis baie interessant oor hoe dit hier in die Bybel vir ons opgeteken en opgeskrywe staan, en ek gaan dit nou aan jou verduidelik. Die Here Jesus sê in vers 27, daarom het die koning hom innig jammer gekry. En hierdie medelee of hierdie jammerte wat ek en jy kan betoon, kan kom vanuit vers 27 wat sê, die persoon voor jou staan op sy knieë, hy pleit by jou, hy soebat by jou, hy vra jou om vergifnis, en dit verwek 'n jammerte in jou hart, dit verwek 'n stuk medelee in jou hart, 'n stuk toegeneentheid in die persoon. Die persoon maak dit eintlik vir jou maklik, want hy kom na jou toe en hy vra by jou en hy's jammer en hy't berou, en dan betoon jy jammerte teenoor daai persoon. Vers 33 lyk dit heeltemal anders. Vers 33, wanneer hy die woordjie gebruik en die koning sê vir hom, moes jy nie ook jou medeamptenaar jammer gekry het nie, dan sê die koning vir hom die volgende, hy sê, jy moes in jou hart jammerte opgewek het teenoor die persoon wat jou geld geskuld het. Daar's 'n verskil. By die een is jy die ontvanger, jy ontvang dit wat die persoon vir jou aanbied, dit wek by jou jammerte in jou hart, en jy tree toe tot die situasie. Die tweede geval van hierdie persoon en sy medeamptenaar, sê die Here Jesus, hierdie jammerte moes jy gekies het, jy moes dit aktief 'n keuse gemaak het om dit oor te dra aan die persoon wat jou geld geskuld het. So die Here Jesus wil sê dat wanneer ons medelee betoon, ons harte oopmaak en ons medelee betoon, kan ons aan die passiewe kant wees, met ander woorde, ek ontvang dit van jou af en ek kry jou jammer, of in die tweede moontlikheid is dat ek aktief besluit om toe te tree en vir jou medelee of jammerte te betoon, en dan daardeur word dit 'n vereiste vir vergifnis. So, stel jou hart oop en hê 'n gevoel van medelee of jammerte teenoor hierdie persoon wat jy nou moet toetree om éventueel te kan vergewe. Die derde vereiste kry ons in Matteus 18 vers 27. Daarop het die koning hom innig jammer gekry en hy het hom laat gaan, he released him, dit staan in die New King James Version, en hy het sy skuld afgeskryf in die New King James, and forgave him the debt. He released him and he forgave him. Hy het hom laat gaan en hy het sy skuld afgeskryf. Die derde vereiste, 'n belangrike ding wat ons nie vandag moet miskyk nie, want ek nie genoeg kan beklemtoon vandag nie, is dat ons hierdie persoon moet vrystel of moet bevry van die tronk in ons harte. Binne in ons harte het ons eintlik soos 'n tronk, 'n harttronk. En dit is waarin ons hierdie mense bære wat vir ons verwondheid in ons lewe, wat ons kwaad aangedoen het en wat ons skade berokken het. Ons het as dit ware soos 'n groot gevangenis binne in ons hart. En ten spyte van die verwonding het hierdie tronk in ons harte 'n realiteit geword. En ons het mure om dit gebou. En daar's deure op en daar's veiligheidshekke op. En die mense wat ons kwaad aangedoen het, is daar binne. En hulle is eintlik in 'n tronk en hulle is in ons hart tronk. En hierdie woordjie van die Here Jesus het hom release, wat uit hom laat gaan, hy het hom bevry, is dieselfde woordjie as wat daar gebruik word vir Barabbas. Toe Pilatus gesê het, "Wie moet ek vir julle loslaat?"
Barabbas of Jesus, dis skree die mense Barabbas, presies dieselfde woordjie. Presies dieselfde woordjie toe die disippels gevang is en in die tronk gestop is in die boek Handelinge, het die engel gekom en hulle bevry. Dis presies dieselfde woordjie. So hierdie belangrike vereiste wat hier Jesus hiervan praat, kyk ons baie keer mis en ons het dit nog dink ek nie altyd besef nie. En dit is dat hy so duidelik sê dat ons harte moet oopstel vir hierdie proses, dat ons medelee moet hê en dat ons dan die persoon moet bevry uit hierdie tronk wat in my hart is, waarin ek daai persoon eintlik opgesluit gehou het. En dit gebeur enkel en alleen wanneer ek en jy die persoon en sy daad van mekaar skei. En dis wat die Here Jesus hier wil sê. Hy sê hy die persoon vrygelaat. Met ander woorde, hy het die persoon geskei van die kwaad en die seer wat hierdie persoon jou aangedoen het in jou lewe. Hy skei dit van mekaar. As ek en jy dit 'n eenheid maak, dan sit ons met 'n probleem, want dan word die persoon gelyk aan die oortreding wat hy begaan het. En die Here Jesus wil sê die persoon is meer. Jy moet die persoon vrylaat en dan moet jy éventueel die oortreding vergewe. En dis 'n baie belangrike vereiste vir blywende vergifnis, is dat ek en jy nooit die persoon sal sien as gelyk aan die oortreding of die verwonding wat daai persoon in my lewe veroorsaak het nie, maar dat ek en jy die persoon wat goed is en wat baie ander goeie eienskappe het en wat baie ander goeie dinge in die lewe kan vermag, maar wat hier in hierdie opsig 'n fout begaan het in sy lewe, dat ek en jy die persoon altyd moet meer sien as die oortreding. Skei dit van mekaar. En daarom is op hierdie grafiese voorstelling wil ek vir jou sê, die persoon is nie gelyk aan die fout wat hy gemaak het nie. En dit kom uit in hierdie bepaalde teks in Matteus 18 vers 22 waar die Here Jesus sê, hierdie lees die. Hy het hom innig jammer gekry en toe het hy hom eers vrygelaat en toe het hy die oortredings vergewe. En dis 'n belangrike element en jy sal sien net nou by die praktiese toepassing van dit wat ek en jy moet gaan doen na aanleiding van vandag se sessie, hoe dat dit 'n rol gaan speel in wat ek en jy moet maak. So die derde belangrike vereiste is dat ek en jy moet die persoon uit hierdie harttronk wat hier binne in ons is vrylaat. En wanneer ons gaan kyk na hoe ons persone moet vergewe en hoe ek dit moet doen, dan sal ons sien, dis 'n praktiese, aktiewe daad wat ek en jy moet doen en dis presies soos wat dit in die Griekse teks staan. Dis 'n aktiewe daad wat ek en jy moet doen om daardie persoon vry te laat uit hierdie gevangenis wat daar binne in ons hart tot stand gekom het en waar binne ons hierdie persone wat ons verwond het, dikwels in ons lewe gevange hou vir dae, weke, maande of selfs jare. En as ons hierdie persoon nie vrylaat nie en as ons die volgende stap nie gaan doen nie wat ons gesien 'n vereiste is nie, dan gaan ons Hemelse Vader ons oorgee aan die martelare en dan gaan ons swaar kry in ons liggaam, siel en gees weens die feit dat ons nie wil vergewe nie. So die derde vereiste is jy moet die persoon vrylaat van die tronk in jou hart. Jy moet die persoon vrylaat uit die tronk uit wat daar in jou hart is. Die vierde belangrike vereiste kry ons in Matteus 18 vers 27 en 32 en 35. Ek dink vers 27 het ons al 'n paar keer van mekaar gesê, kom ek lees jou vers 32. Toe die koning die man het roep en gesê, jou skurk, toe jy my gesoebat het, het ek vir jou al jou skuld afgeskryf. Vers 35 sê, so my heavenly Father also will do to you if each of you from your heart does not forgive his brother his trespasses. So my heavenly Father also will do to you if each of you from your heart does not forgive his brother his trespasses. En die belangrike ding wat ons hier moet raak lees is dat die Here Jesus hier praat van al jou skuld. En hy praat hier in die New King James van trespasses. Met ander woorde, die persoon wat ons verwond het, het dikwels in hierdie lewe, ons al 'n paar keer verwond. Daar's al 'n paar oortredings begaan. Daar's al 'n paar foute teenoor ons gemaak. Hierdie vierde vereiste is, sê dat ons moet elke oortreding, elke aanklag, elke fout, elke sonde, elke verwonding, moet ons gaan identifiseer, gaan neerskryf en ons moet die persoon een vir een daai goed vergewe.
persoon vrylaat en dan moet ons Heilige Gees vra om ons te herinner aan wat is hierdie verwondings, hierdie foute, hierdie seerkry wat hierdie persoon in my lewe veroorsaak het en is dikwels baie meer as net een keer en dan moet ek hulle een vir een vat en die persoon gaan vryspreek en gaan vergewe. Ek dink op hierdie stadium, op hierdie reis van vergifnis, ontstaan daar so 'n klompie vrae in ons harte. En ek gaan probeer om met die volgende paar stellings, 'n klompie van hierdie vrae wat dalk in jou hart nou al ontstaan het, vir jou te antwoord. So tot en met vereiste nummer 4, jy moet jou hart oopstel, jy moet medelee teenoor daai persoon betoon, jy moet 'n barmhartigheidsgevoel teenoor daai persoon kry, jy moet hom vrylaat uit hierdie tronk wat daar in jou hart is, en jy moet hom vergewe vir elke fout, sonde, oortreding, verwonding, wat die persoon in jou lewe veroorsaak het. Tot en met hierdie punt, kom ons kyk na 'n paar stellings wat aansluit en wat hierdie vir ons beter gaan toelig en beter gaan verduidelik. Die eerste enetjie is, vergewe almal wat jou opsetlik of per ongeluk seer gemaak of verwond het. Ons het vir mekaar gesê, dat mense kan jou opsettelik verwond, of mense kan jou per ongeluk verwond. Sonder dat hulle het besef, of sonder dat hulle het weet, want hulle ken nie jou story nie, hulle ken nie jou achtergrond nie, hulle weet nie waar jy vandaan kom nie, en die persoon kan op of aanmerking maak wat jou kan verwond, maar hulle het nie idee wat gebeur. En daarom is het so belangrik dat ek en jy sal weet, dat ons alle mense moet vergewe, op wat jou opsettelik, sowel as net per ongeluk seer gemaak het of verwond het. Die tweede waarheid, vergewe almal vir elke afsonderlike oortreding wat hulle begaan het. Daar is nie 'n waarheid in die gedagte wat sê, ek vergewe jou vir alles wat jy my aangedoen het nie, en nou is dit klaar en verby. Dis juist daardie, ek vergewe jou vir alles wat jy my aangedoen het, wat maak, dat ons baie keer voel ons moet iemand weer en weer en weer en weer en weer gaan vergewe. Nee, vat dit een vir een, een vir een, en vergewe almal vir elke afsonderlike oortreding. Gaan skryf dit neer, laat Heilige Gees dit in jou hart vir jou openbaar, en dan vat jy 'n pen, en dan vergewe jy daai persoon vir A, dan merk jy hom af. Vergewe daai persoon vir B, en merk hom af. Vergewe daai persoon vir C, en merk hom af. En so werk jy hom deur, en vergewe daai persoon in totaliteit vir alles wat hulle jou aangedoen het. Nommer 3, vergewe individue of groepe vir die wond, wat dan jou hart veroorsaak is. Dis baie keer, kom die verwonding in ons hart nie net van 'n enkele persoon af. Ek weet verseker, van verwondings wat in my hart ontstaan het, as gevolg van 'n groep mense, teenoor wie ek eendag my sonde of my fout moes verdedig, of openbaar, of bely, of sê. En daarom het dit was vir my nodig, om die groep dan vir gaan vergewe, en nie alleen net die enkel persoon of individu nie. So daarom kan 'n mens ook baie keer 'n land kan vergewe of 'n regering kan vergewe vir die onreg of die kwaad wat hulle jou aangedoen het in hierdie lewe. Die vierde stelling, vergewe individue wat nog lewe of alreeds gesterf het. So jy kan iemand vergewe wat in die harttronk van jou sit al het daai persoon gesterf. Hoekom? Want daai verwond, daai wonding, daai wond is nog steeds in jou hart. Jy dra die wond in jou hart, al het hy persoon gesterf. So vergifnis genees die wond in jou hart. En vergifnis en die vereiste van vergifnis stel die persoon vry van die tronk waarbinne hy gesit het in jou hart. Ek hoop ek en jy hoor dit en ons verstaan dit en ons begryp dit. So jy kan definitief iemand gaan vergewe wat alreeds gesterf het. En dit is 'n praktiese proses wat 'n mens in jou lewe kan gaan doen. Baie keer ervaar 'n mens dat 'n stuk vreugde of 'n stuk geluk ontwyk jou as gevolg van iets wat iemand in die lewe aan jou gedoen het. En as jy dan met daai persoon praat of met jou praat, sê ja, maar daai persoon is al dood en hy is oorlede. Jy kan hier dieselfde proses 100% presies dieselfde doen met iemand wat al reeds gesterf het, sodat jy kan genees van die wond wat aan jou hart is. Die vyfde stelling. Baie belangrik, as ons nou kyk na hierdie gedeelte wat die Here Jesus ons leer en wat die Nuwe Testament ons leer rondom vergifnis, dan is hierdie stelling so waar. Vergewe persone of hulle verskoning vra of nie. Niemand verdien vergifnis nie.
Ek en jy verdien dit nie by God nie. Niemand verdien dit by ons nie. Niemand kan aanspraak daarop maak weens die feit van die verwonding wat hulle in ons lewe veroorsaak het nie. Maar dis nie 'n voorvereiste nie. En as die Here Jesus sê dat ons moet wag dat mense ons om verskoning moet vra, dan gaan ons hulle nie vergewe nie, dan gaan ons Hemelse Vader ons oorgee aan die martelare. Waar ons liggaamlik, geestelik en emosioneel ontsaglik swaar gaan kry, weens die feit dat ons nie wil vergewe nie. Daarom is dit nie 'n voorvereiste nie. So vergewe persone, al vra hulle nie om verskoning nie. Hoekom? Want jy sit met die verwonding in jou hart en dit is so belangrik. Nommer 6. Vergewe persone of hulle gedrag verander al dan nie. Daar's geen voorwaardes gekoppel aan vergifnis nie. Die Here Jesus sê nie dat ek en jy dit moet doen nie. En ek bly dood eenvoudig by die teks. Ek bly waar die Bybel ons leer. Daar's nêrens hierdie voorwaarde vir jou om uit te reik na iemand om daai persoon te vergewe en te sê ek sal dit oorweeg almits jy A, B, C, D of E in jou lewe gaan doen nie. Jy gaan dit nie doen nie. Dan bly daai persoon in die gevangenis in jou hart en jy bly verwond en ons Hemelse Vader gaan jou oorgee aan die martelare omdat jy nie wil vergewe nie. So moenie 'n persoon se gedragsverandering die voorwaarde gaan maak vir die proses van om te vergewe nie. Nommer 7. Vergewe persone of hulle restitusie doen of nie. Restitusie val in dieselfde kategorie as verskoning of gedragsverandering. Dis nie 'n voorwaarde nie. En as ek en jy dit tot 'n voorwaarde verhef, gaan ons nie vergewe nie en dan gaan ons die effek daarvan in ons lewens ervaar en beleef. En ons gaan daai foltering en daai marteling ervaar en beleef in ons lewens. Daarom moenie hierdie goed as 'n voorwaarde maak nie. Vergifnis beteken nie dat jy 'n persoon se gedrag okay nie. Dis ons agste waarheid. Dit beteken nie dat jy 'n persoon se aksies of hulle foutiewe gedrag okay en nou vergewe ek jou nie. Vergifnis beteken glad nie dit nie. Vergifnis beteken dat ek die oortreding en die verwonding wat jy begaan het erken en dat jy dit moet erken en dat ek jou daarvan vryspreek dat ek dit nooit okay nie. Vergifnis beteken nie nommer 9 dat jy nie gesonde grense handhaaf nie. Ek sê dit weer, vergifnis beteken nie dat jy nie gesonde grense handhaaf nie. Vergifnis laat nie jou grense verdwyn nie. Vergifnis aksensieer jou grense en sê dit is waarbinne ek funksioneer en jy het my verwond omdat jy hierdie grense in my lewe oortree het. Die 10de stelling tot op hierdie stadium is vergifnis beteken nie dat jou verhouding met die persoon noodwendig herstel is nie. En dit is broer en suster 'n baie belangrike waarheid. En ek en jy het dit al ons lewens ervaar en beleef en ek het dit al in my lewe ervaar en beleef. Somstyds is dit uiters moeilik. Al het jy vergifnis ontvang om weer 'n verhouding met iemand te herstel. Somstyds is dit verskriklik moeilik vir jou al het jy daai persoon vrygelaat. En het jy daai persoon vergewe om weer met daai persoon in 'n verhouding te tree. En daarom moet ons nie die bestaan of die nie bestaan van 'n verhouding sê vergifnis het nou deurgewerk of het nie deurgewerk nie. Hierdie is so belangrike waarheid, so belangrike waarheid. Die Bybel sê vir ons in Romeine 12 lewe in vrede met alle mense so ver as dat dit van julle afhang. So ver as wat dit vir jou moontlik is, lewe in vrede met alle mense. Dit is net dood eenvoudig partykeer net nie moontlik om 'n verhouding weer te herstel na die punt toe wat dit was nie. Maar jy het daai persoon vrygelaat, jy dink niks kwaad van hulle nie, praat niks kwaad van hulle nie, is nie negatief teenoor hulle nie, kan saam met hulle sit, kan saam met hulle werk, kan weer saam met hulle aangaan, maar daar's nie meer van 'n verhouding of 'n vertrouensverhouding sprake tussen jou en daai persoon nie. Hierdie is maar net 10 stellings om tot nou toe hierdie 4 vereistes vir ons 'n bietjie verder toe te lig en uit te bou en 'n bietjie prakties vir ons te maak. En is nodig vir jou om hierdie 10 stellings te vat en dit in baie groot detail weer te gaan deurlees, weer te gaan kyk en elke een van hulle te oorweeg in jou lewe, want indien ek en jy nie vergifnis toepas nie, sal ons Hemelse Vader ons oorgee. En daarom moet ons nie sekere bepaalde voorwaardes en vereistes hê wat maak dat ek nie vergewe nie, want God sal jou oorgee aan die martelare sodat jy by die punt kan kom om wel te vergewe. Die 5de vereiste, verblywende vergifnis, vind ons in Matteus 5 vers 44 tot 45.
En ek lees vir jou. Maar ek, en dis nou Jesus, sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê. En seën hulle wat jou vervloek. En doen goed aan die wat jou haat. En bid vir hulle wat jou vervolg. So sal julle optree soos ware kinders van julle hemelse Vader. Hy laat immer sy son opgaan oor slegtes en goeies. En hy laat sy reën val op die wat reg doen, maar ook op die wat verkeerd doen. Die vyfde vereiste vir blywende vergifnis is seën die persoon en doen goed aan daai persoon. Wat jou verwonding veroorsaak het, wat jou kwaad aangedoen het, seën daai persoon en doen goed aan daai persoon. Onvergifnis blok vers 44 in ons lewens. Onvergifnis blok vers 45 van Matteus 5 in ons lewens totaal, geheel en al uit. En nou wil ek hê jy moet op 'n oomblikie rustig sit en jy moet saam met my kyk na hoe die Here Jesus dit beskryf en hoe ons dit kry in die Griekse Bybel. En ek gaan dit nou vir jou verduidelik. En ek wil hê jy moet dit mooi hoor, want hierin lê daar 'n groot geheimenis. Die Here Jesus sê ons moet hulle lief hê, ons vyande. Ons moet ons vyande lief hê. En hierdie lief hê, in die Grieks is dit geskrywe, en ek gaan dit nou in Engels sê, in die present active imperative. Dit beteken dat dit, jy moet dit nou doen, dis die present, jy moet dit nou doen. Dit beteken jy moet dit doen. En dit beteken dis 'n opdrag. So die Here Jesus sê, ek gee nou aan jou 'n opdrag wat jy moet uitvoer en dit is om jou vyand wat jy nou het lief te hê. Dan sê hy seën. En wanneer hy sê dat ek en jy hulle moet seën, hy skryf daar, seën hulle wat jou vervloek. Dan is daai seën in presies dieselfde werkwoord vir hom geskryf. Jy moet dit nou doen. Jy moet dit op die oomblik doen. Jy moet dit doen en dis 'n opdrag. En dan is dit baie interessant dat elke keer wanneer hy praat van jou vyande of die wat jou vervloek of die wat jou haat of die wat jou kwaad aandoen, word dit elke keer geskrywe as 'n present participle. En dit beteken dat daai persoon is op die oomblik jou vyand. Daai persoon is op die oomblik besig om slegte goed oor jou uit te spreek of vir jou te sê. Daai persoon is op die oomblik besig om jou te haat. Daai persoon is op die oomblik besig om jou te vervolg. En terwyl hulle besig is om dit te doen, moet jy, gee ek jou die opdrag, moet jy op daai oomblik lief hê, seën, goed doen en bid. En ek gaan die broer en suster toe ek hierdie weer voorberei het en toe tref dit my soos 'n hamer hou op my voorkop. Dat die Here Jesus sê terwyl dit gebeur, terwyl mense jou kwaad aandoen, moet jy reageer met, jy moet hulle lief hê, jy moet hulle seën, jy moet goed doen aan hulle, jy moet vir hulle bid. En dit kan alleen gebeur waar ek en jy bereid is om met 'n geopende hart, met medelee toe te tree, daai persoon op die oomblik vry te laat, en daai persoon se oortreding te vergewe op die oomblik, en dan goed te doen en hulle te seën. So blywende vergifnis, dit wat maak dat daardie vergifnis wat ek en jy gegee het, daai vrylating wat ek en jy gee, dit wat maak dat it sticks to our lives, dit wat maak dat dit vasplak in jou lewe, is dat jy die volgende tree gaan gee en dit is om te seën en om goed te doen terwyl daai persoon besig is om jou te verwond of jou kwaad aan te doen. Amazing, amazing. Ek dink as ek en jy hierdie waarhede kan vat en ons kan inskryf op die tafels van ons hart, gaan ons ongelooflike deurbrake kry, soos wat ons in hierdie volgende paar weke aangaan, om te reis deur die proses van vergifnis. Efesiërs 4 vers 32 sê, wees eerder vriendelik met mekaar, gee om vir mekaar, vergewe mekaar, soos wat God julle in Christus vergewe het. Ek haal vir jou aan, when you forgive the most horrible things, God blesses you abundantly. When you forgive the most horrible things, God blesses you abundantly. Ek wil sommer net 'n oomblikie hersiening doen oor hierdie 5 belangrike vereistes vir blywende vergifnis. Jy moet jou hart oopstel, nommer 1. Jy moet dit doen.
Nummer 2. Jy moet jou hart, wanneer hy oopgestel is, toelaat om medelee of 'n gevoel van medelee of jammerte te hê teenoor die persoon wat jy moet vergewe en wat jou verwond het. Derdens, jy moet die persoon vrylaat uit die gevangenis wat daar in jou hart is, waarin jy al hierdie mense bære wat jou verwond het. Belangrike ding. Vierdens, jy moet die persoon vir elke fout, elke oortreding, elke sonde, elke verwonding, een vir een, moet jy die persoon totaal vergewe. Vyfdens, jy moet die persoon seën en goed doen teenoor die persoon. Seën en goed doen. Daai vyf is kritiese, belangrike vereistes om vergifnis blywend te maak in my en jou lewe. En wanneer ek en jy sê, ek moet die persoon weer en weer en weer gaan vergewe, moet jy weet, ons voldoen nie aan die vyf belangrike vereistes wat vergifnis laat bly in ons lewens nie. Iewers slaan ons een van hierdie stappe oor. Iewers is daarvan hierdie goed wat ons nie doen nie. En dan moet ek dit weer en weer en weer gaan doen. As ek en jy op 'n Bybelse pad loop en op 'n Bybelse manier in die volgende klomp weke gaan leer om mekaar te vergewe, te sien hoe God ons vergewe, te kan sien hoe ek myself kan vergewe, waarborg ek jou, jy gaan 'n persoon een keer vergewe en dan is dit klaar, verby en is oor. Wat is die praktiese wat ons kan doen na vandag se sessie? Kom, ek noem vir jou vier dinge. En ek wil jou regtig aanmoedig om dit te doen. Ek wil jou regtig aanmoedig om dit saam met jou kinders te doen, hoërskool en laerskool. En ek wil jou aanmoedig om dit as 'n individu te doen. Onthou wat ek laas keer gesê het, moenie laat ons deel wees van die 90% wat amazing goed hoor. Goeders wat ons in verwondering laat oor die Bybel en oor die lering van ons Here Jesus, maar ons gaan pas dit nie toe in ons lewens nie. Tussen hoor en doen is daar 'n afstand. En is 'n belangrike ding om die stap te neem om nou prakties te gaan raak. En ek gaan vir jou vier riglyne gee wat jy kan gaan doen. Skryf eerstens die vyf vereistes neer. Skryf dit met jou eie hand neer, sodat jy presies kan weet wat dit is en jy kan voel hoe voel dit om dit neer te skryf. Nommer 2. Dink aan die persoon wat die moeilikste vir jou sal wees om te vergewe. Watter van die vyf vereistes sal dit vir jou die moeilikste wees en hoekom? Teenoor daai persoon wat vir die moeilikste is, watter van hierdie vyf vereistes is vir jou die moeilikste teenoor daai persoon en hoekom? Gaan identifiseer dit, vertrou vir Heilige Gees om met jou te praat rondom hierdie saak. Nommer 3. Maak toe jou oë en besoek jou hart tronk. Besoek daai tronk in jou hart, besoek hom, gaan daar in. Gaan na die verskillende selle toe. Vra vir Heilige Gees om vir jou te wys. Wie is die mense wat binne in die selle van jou tronk hart is? Maak uit deure op en kyk wie is daar binne. Maak dan 'n lysie van hulle wat die verwagting het. Dis die mense wat in jou selle sit van jou hart se tronk. Gaan maak 'n lysie van daai mense, want hulle het 'n verwagting dat in die volgende paar weke Heilige Gees jou gaan lei om hulle vry te laat, dat hulle nie meer in jou hart tronk sit nie. Nommer 4. Jy mag dalk al die proses begin het om mense te vergewe. En dis fantasties, dis great, wat 'n mens al daarmee begin het. Hoe sal jou lewe lyk? Dink 'n oomblikie. Hoe sal jou lewe lyk as jy almal vir alles vergewe het en God elke martelaar of elke effek in jou liggaam, siel en gees gekanselleer het? Hoe sal dit lyk? Hoe sal jou lewe lyk as jy elke mens ten volle vir alles volledig kon vergewe? Hoe sal jou lewe lyk? En gaan jy dit doen of nie? En hoekom nie? Gaan jy dit doen of nie? En hoekom nie? So ek wil jou nooi om intens saam met my te reis. En wanneer ons aangaan met hierdie kursus en sien wat die Bybel ons gaan leer rondom die volgende element, en dit is hoe om ander mense te vergewe en wat gebeur indien ek dit nie sou doen nie. Maar ek wil graag baie meer fokus op die positiewe, en dit is, hoe lyk dit en wat kan ek doen om verseker te weet dat ek mense volledig vergewe het, soos wat die Here Jesus dit van ons vra hier in Matteus hoofstuk 18. Ek groet jou, mag die genade van ons hemelse Vader en mag die liefde van Jesus en mag die kragtige teenwoordigheid van Heilige Gees met jou wees en met jou bly. Amen.
Thank you.